Goeiemôre dames, ek is gebore te Calitzdorp, Sint Helena, op die 4de van die 11de maand 1956. En u het hier skool gegaan? Ja, ek het hier skool gegaan. Ek en tot watse standaard het u hier skool gegaan en toe na 'n ander skool toe gegaan? Ek was by Excelsior, laerskool, primêre skool. En toe het ek hier vanaf Oudtshoorn, Maritzburg Hoërskool toe gegaan. En na skool, wat het u toe gedoen? Ek het op die plaas begin werk en later verhuis na Kaapstad. Ja, en in Kaapstad? Het ek by Sanlam gaan werk, in Bjelwe. En dan toe nou maar later van tyd weer teruggekom hier na toe. Ja, ek het later van tyd weer teruggekom. Van ja, 1983. Teruggekom hier na toe. Wie het die Kaap het, ja. Ja. En die familie? My vrou is Magdalena Paartman. Sy is ook gebore van Calitzdorp, Sint Helena. En ons het 3 kinders, 1 seun en 2 dogters. En hulle is ook allemaal nou al groot en aan die werk? Ja, al twee van die dogters is getroud, die een se man is reeds oorlede. En die seun, hy is die jongste van hulle 3, hy werk vir CPS, Cash Payment Services. Die albei manne. Ja, ja, ja. Vertel vir ons van Calitzdorp. Wat maak Calitzdorp so besonder? Wat se tipe bedrywe is hier aan die gang? Waarmee boer die mense hier? Vertel vir ons sommer in die heeltemal in die geheel. Wat maak dit so besonder so dorp? Soos ek groot geraak het, my ma en my pa het op verskillende plase gewerk. My ma was 'n huishulp. Ek was nou eendag baie besonders. Toe voel ek nogal baie proud omdat die dame by wie my ma gewerk het sê, Kali, on jou ma het jou onder die tafel lê, laat lê in die boks as jy groot raak. En ek is dan is baie, omdat hulle, kom ek sê vir u, was wonderlike mense daar gewees, toe ons groot geword het. My pa het gewerk vir die Van Eysens op 'n plaas, druiweboerdery, op 'n koers, perskeboerdery, en soos waterlemoene het hulle geplant. Dis 'n sagte vrugtebedryf. Dit is reg. As die mense dan nou, is daar 'n sekere tyd van die jaar wat hulle 'n fees te hou rondom om die sagte vrugte, oes te Ja, dit het nou kort begin. Dit was maar net meestal die poortfees wat hier gehou was. Maar dit is nou klompie jaar gelede is dit eintlik gekanselleer. Maar daar wat ek net vroeër genoem het van die winterfees. Alle dom in sy plek ingeskuif. Die winterfees? Die winterfees in die poortfees op plek. So wat behels die winterfees? Die winterfees behels verskillende stalletjies, verkope van verskillende wyne, wynsoorte van die 2, De Kraans en van Boplaas. En dan is daar nog 1, Calitzdorp Wynkelders. En dan is daar nog 2 of 3 verskillende wynmakers wat op hulle eie landgoede dit bemark en maak, verbou. En dit is nou, kyk, port is nou eintlik 'n soet wyn. Is die ander wyne wat hier verbou word eintlik verskillende kultivars? Ja, verskillende droë wynsoorte en
rooi wijne, as ook. Hoopplaas maak nou sy eie brandewijn en sy eie whisky. Nou, as ons nou verder gaan, bietjie verder gesels, en ons kyk byvoorbeeld na die ander feeste wat hier gevier word, wat nog maar elke jaar gevier word, Kersfees, Nuwe Jaar en ook Paasfees. Is daar aan drie van die drie feeste, is daar iets wat uitstaande is wat dit baie spesiaal gemaakt het hier in Calitzdorp? Gewoonlik is het maar die toerismebedrijf wat onderskeie geleenthede aanbied. Ek daar te Warmbad. Is een gasthuis, sy naam is Karoo Waters. En hulle bied altyd verskillende tye, soos by Moedersdag of Kersdag, etes. En die gaste is lief om daar te gaan. So het word dit een toerisme attractie geraak? That's it, that's it. Enigszins iets anders wat interessant is. Ek sien ons bergsig. Daar waar julle my opgeleid het, die woonbuurt van ons kleerlingmense, was, daar was heel wat achterstand in die woonbuurt. Laat ek vir u iets vertel. 1985, toe was hier tussenverkiesing vir die bestuurskomitee, daar ja. En ek het gaan staan en ek het gewen, die verkiesing, en ek het aan 1 tot 2009 jaarliks die verkiesings gewen. 26 jaar aan 1 was ek op die raad. En wat 'n verskil het julle gemaak as 'n raad? Ons het 'n groot verskil kom maak, want ons sê die eerste ding, die toilet, toiletsgeriewe was nog die ou emmerstelsel. Dan, daar was nie elektrisiteit vir die mense in die huise nie. Selfs water was nie in hulle huise nie, dit was net op die straatpunte gelos. Daar ons het dit as bestuurskomitee heel wat kon verander. Selfs die behuising wat net een vertrekhuisie was, 2 vertrekhuisie vir een gesin, het ons verander na 4 vertrekhuisie. Dis een groot ding. Ja, dis nou nog, daar is nou nog so enkele huisies wat nog so is, dieselfde 2 vertrekhuisies. Ek het dit nou, ek is op die wijskomitee van Kanneland, van ons wijk hier. Ek het dit juist dit as een punt opgesit, dat ons moet kyk, by minister Bongie vraag, kan hy nie verander, daar hy 2 vertrekhuisies. Want, die gesinne het verskriklik groot geraak. Met kinders, te veel kinders, gerawa. Want, ja, ons het nou, verlede jaar nog, het hulle Asla hier nog nieuwe huise gebouw. Ja, het heel wat mense van die plaas af in Beerser ingetrek. Ons het een waterprobleem op die oomblik. Ons het ook die elektrisiteit een beetje verander, versterk. Want die jare toe ek begin het, toe is het nou die, hoe noem hulle hom nou weer, die kracht, die krachtvoorziener. Hy is nie soos werkelijk elektrisiteit gewees. Was wat is die ding is nou? Ja, maar ons het hom verbeter om van Eskom af die kracht te kry. Sodat die woonbuurte, die dorp en Bergse, sy onderskeie kracht te kan kry. 1975
het my pa besluit, hy bou sy eie huis te Bergsig, hier met hulp deur van die munisipaliteit, ons voormalige staatsklerk, P.I. van Rensburg, hy het ondersteuning verleen aan onderskeie inwoners om dit te kan bekom. En my pa was eindelijk al die jare in die Kaap, werkzaam, Langstraat, Mountain View Hotel, daar ja. Toen hy ook later teruggekom huiswaarts. Hy was in die Tweede Wereldoorlog gewees. Toch, hulle is net twee kinders gewees. Het net een sister, die leef nog. Maar my pa is al reeds oorlede. My aunt is in die 90's. Andrew, hoe het jou leven verander vanaf jy jong man is tot nou toe? Moet ek in die Kaap begin of in Calitzdorp? Jy kan maar in Calitzdorp van praat. Dit het baie verander, ek het baie verander, want ek is toe na ek die skool het gegaan, toe ek op die plaas gaan weer. En in die dorp, by die winkel, na dit toe later, toe verhuis ek Kaapstad toe. En jou gezondheid? My gezondheid het verskriklik agteruit gegaan. Hulle het by Tegeberg Hospitaal, nou kan ek die jaar onthou nie, ontdek van my suiker probleem. En 2013 het hulle ontdek dat hulle beide my bene moet amputeer, ja, en my sig het ek verloor. Hoe oorkom jy jou persoonlike probleme nou? Hoe leef jy daarmee saam? Dit is een moeilike aanpassing vir my. Herawe, want ek was mos 'n bedrywige man. Want tot nog gestaan, toe was hier van die departement, ekonomiese departement, een vergadering kom op, in ons kerksaal. En ek stel in alles belang. Toe gaan ek nog, gestaan. Ek stel in alles belang, soos ons kerklike sake ook. Ek is betrokke, want my vrou is die vuisdiaken in Warmbad. Is een buitenpost van ons kerk, van die United Congregational Kerk is ons. Gemeentelede. Andrew, ek gaan vir jou net sterkte en geluk en voorspoed toewens en ek hoop dat dinge in jou lewe op 'n mooi pad vorentoe sal gaan. Is daar nog iets wat jy vir ons wil vertel? Jy het 'n bietjie vinnig op my afgekom vandag. Is dit? Ja. Want ek is een man wat altijd my voorberei vir as sag. Maar ek is blij omdat ek een bijdra kon lever tot die uitbreiding en ontwikkeling van ons dorp en ons gemeenskap. En ek dink ons moet nie ophou daarmee nie. Ek sal nie daarmee ophou nie, daarom het ek my weer beskikbaar gaan stel die jaar vir wijskomiteele. Ja. Want ek is nog steeds betrokke by die municipaliteit aspekte. En dit is vir my baie belangrik. Om my deel by te dra tot die vooruitgang en ontwikkeling van ons gemeenskap.